Goeienaand, dis 5de Augustus en ons het die amptelike getalle vir July, die inkomste van refugees in Amerika in. So July was nogal 'n groot maand. Dis die eerste keer wat mense fisies briewe gekry het om te sê hulle is afgekeur, hulle kan nie kom nie. Ons het baie stories gehoor ook deur July wat mense gedink het die program is gestop, die program is op halt, die program is gepos, al sulke goeters. Toe daai briewe begin uitkom en dit is die einde van die program. Maar nou is die getalle uit. En verbasend is July die grootste single intake nog sedert die program begin het. In July alleen 2528 ingekom. Die hoogste maand voor dit was in April gewees wat 1500 was en in Februarie was 1500. Die ander maande was klein. Laas maand June was maar net 1000. So 2500 ingekom in July. Dit bring die grand total nou op 10,255 van November laas jaar af, van hierdie finansiële jaar af. So as ek gou vinnig deur die getalle gaan, dat ek net sien daar by Alabama het niks bygekom nie. Hulle sit op 36 nog steeds. Alaska sit nog die original 4. Niks bygekom nie. 47 het by Arizona ingekom wat nou op 158 sit en dan Arkansas het 4 bygekry wat nou op 43 sit. California, groot getal, hulle is 242 bygekry wat nou op 801 sit daar in California. Is een van die grootste stede wat ons het of die grootste state wat ons het. Colorado het 86 gekry, 328. En dan het Connecticut 27 bygekry by 116. Delaware staan nog steeds het die original 2, niks bygekom nie. District of Columbia, daar waar Washington DC is, het 1 gekry. Hulle het nou 1. Die enigste een van District of Columbia daar in Washington DC. Daar ook seker by die White House werk, ek weet nie. Florida 195 bygekry, 776 waar hulle op staan. En Georgia staan op 204 met 46. 32 by Idaho bygekom, 142. Illinois 65 staan op 270. En Indiana 35 staan op 113, is nog klein. Indiana is een van die eerste state, nee, is nie een van die eerste state nie, ek dink nou in Iowa. Iowa is een van die eerste state. Hulle het 78 bygekry en hulle staan op 290. Kansas het 12 gekry, staan op 61. Kentucky het 45 bygekry. Dis hier by ons, naby ons, is daar by Owensboro en by Bowling Green. Hulle staan op 177. Louisiana het so 6 bygekry op 23, klein nog. En Maine het 11 bygekry, op 48 staan hulle, met Maryland wat nou op 256 staan met hulle 68 wat bygekom het. 66 van Massachusetts het hulle gevat na 295 toe. En dan 126 het van Michigan gekom wat nou op 431 staan. Dat is ook 'n redelike groot staat op die oomblik. Minnesota het 37 gekry, bring hom op 111. Daai noordelike state besig om te groei. Mississippi het 16 gekry wat nou op 21 staan, een van die klein state. En Missouri het 36 gekry, staan op 153. Montana staan op 46 met die 9 wat bygekom het. En 117 in Nebraska is die totaal van die 31 wat bygekom het. En die totaal in Nevada is nou 134 nadat 27 bygekom het. New Hampshire net 16 bygekry, staan op 82. New Jersey het 20 bygekry, staan op 84 en New Mexico het 17, dit bring hulle na 45 toe. New York, een van die groot state weer, 97 bygekom, 434. En North Carolina staan op 343 met 71 wat daar gekom het. North Dakota staan op 136 met 21. Ohio het 89 gekry, hulle staan op 415. Columbus, Cincinnati en in die noorde van Ohio is daar 'n paar plekke wat mense weet ek van. Oklahoma staan op 328 met 85 wat bygekom het. Oregon staan op 180, hulle 30 gekry, 35 bygekry. En Pennsylvania staan op 155. 29. Rhode Island staan op 68, hulle het 18 bygekry. South Carolina, wel, daar 68 is nie meer almal daar nie. Ek weet van klomp wat uit Rhode Island uit is. South Carolina het 64 bygekry wat nou op 290 staan. En South Dakota staan op 70 met 15. Tennessee het 12 bygekry. Ons staan nou op 132 hier in Tennessee. Meeste van hulle is hier naby Nashville. Texas staan op 1267, 311 gekry. Dis die grootste groep wat ons weet wat ons het in Amerika in Texas. Baie gesentreer daar om Dallas Fort Worth area. Utah het 27 gekry, staan op presies 100. Met Vermont staan op 60, hulle het 10 bygekom. Virginia staan op 288 met 91 gekom en 306 in Washington State. Dis daar noordwes van Amerika, linkerkantste boonste corner. Hulle 82 gekry. West Virginia het niks bygekry, hulle staan net op 8 nog steeds. Wisconsin staan nog op nou op 303, hulle het 70 bygekry. Wyoming staan net op 7, hulle het niks bygekry nie. Daai is die getalle. So ons kyk na die groot state wat nou meer as so 300 mense het, is dit nou Wisconsin met 303, Washington State 306, Texas obviously 1200. Daar's 328 daar so in Oklahoma en in Ohio is 415. North Carolina 343 en 400 daar in New York, 434 in New York. Dis die state wat die meeste mense het. Michigan het 431. En dat ek net so vinnig scan. O, oh, en die 700 in Florida, 776. Die ander groot staat in California staan op 801. So dis die plekke met die groot mense, groot groepe. Nou, onthou nou, hierdie is nie mense wat gaan outmigrate het nie. Dit was die original arrival. Dis waar hulle aangekom het. Nou obviously ja, baie mense al ge-outmigrate of hulle het in 'n rukkie, na 'n ruk is hulle gesettle, getrek. So daai groot getalle daar wat jy sien van elke staat is nie noodwendig meer dieselfde nie. Party state is net groter geword en party state is net kleiner geword. Soos die mense trek vir werk wat hulle oral te kry en outmigrate. Maar die totaal nou van November af vir die finansiële jaar, 10,255. Dit vorder, soos ons kan sien, groot inname vir 2500 vir July only. So, die mense wat gedink het die program is gepause of staan stil, nope, hy loop en hy loop vinnig. Dat is die getalle. Geniet die dag verder.